Ek groet u weer vanavond met hierdie aandgesprek. Vanavond gaan dit oor Abraham, oor God wat voortgaan deur te seën, sodat ons tot seën van ander sal wees. Ons dink aan die hand van die Here se roeping van Abraham oor die feit dat die Here in sy voortgaan telkens weer voorbegin. Na die tragiese gebeure van die toringbou van Babel, waar die mensdom van destyds weg van die Here af vir hulle self 'n naam wou maak deur 'n toring te bou wat tot aan die hemel reik, lees ons in Genesis 12 hoe die Here amper so uit die bloute uit vir Abraham roep. Dit is duidelik, die Here gaan voort deur geslagte heen. Uit die geslagsregister van Sem in Genesis 11, Sem, die seun waarmee die Here voorbegin het nadat Kain vir Abel doodgeslaan het, volg die lyn tot by Tera, die pa van Abraham. En met Tera begin die Here in sy voortgang weer nuut. Tera kom onverklaarbaar in beweging, afwaarts, richting Kanaan, vanuit Ur van die Galdeërs tot by Haran. Daar kom die roepstem van die Here tot Abraham. Ons lees daarvan in Genesis 12 vers 1 tot 4. Trek uit jou land uit, weg van die mense, van jou mense en jou familie af, na die land toe wat ek vir jou sal aanwys. Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak, en jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek, en jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Abraham het toe weggetrek, gehoorsaam aan die woord van die Here, en Lot het saam met hom getrek. Abraham was 75 toe hy daaraan weggetrek het. Die Here wil vir hom 'n volk tot stand bring, 'n volk om hom te dien en vrees, 'n volk wat hom op aarde verteenwoordig. En hiervoor moes hy 'n mens afsonder deur hom los te maak van sy land en sy mense, van hulle tradisies en afgode. Daarom laat hy Abraham wegtrek, sodat hy hom as die alleen God aan mense kan openbaar. Meer nog, sodat hy hom as alleen God aan mense kan verbind in sy verbond. In die verbond ontvang Abraham heerlike beloftes van die Here, 'n groot nageslag, 'n land, hoë aansien. Bovendien sal God vir hom en vir sy nageslag 'n God wees. Dit eindig egter nie by die beloftes nie. Daar is 'n doel agter Abraham se roeping. Jy sal geseënd wees, maar dan moet jy tot seën wees op aarde. Geseënd om tot seën van ander te wees, geseënd in verhouding met die Here, tot seën van sy wêreld. Dit is steeds die roeping en die taak van elkeen van ons as kerk van die Here. Ons is gekies en geroep en in Jesus Christus geseën, ryklik geseën. God het hom aan ons deur Jesus Christus verbind. Ons plek en taak is om die alleen God se dienaars op aarde te wees, om in 'n unieke tyd met groot uitdagings tot seën van ander te wees. Dalk begin die Here weer voor met ons. Dalk neem hy ons op 'n reis, weg van die bekende en die geborge paaie, sodat ons kan loskom van ons eie mensgemaakte tradisies en afgode. Dalk, net dalk, is dit die rede waarom alles skielik so anders is. In alle geval gaan die Here voort. Hy gaan voort om mense in Christus te seën, sodat hulle tot seën van ander kan wees. Hulle? Nie ons. Ons? Ja, ek. Goeienag, liewe broer en suster.